What Would Jesus Do? Julle weet daai bandjie, nê? Nee? Maar die Here wil nie eintlik ons moet daai bandjie dra as ons dit nie regtig bedoel nie. Ek het so geervaar die woorde, hy sê, "Do you really care?" Dit is eintlik wat ek vir julle wil vra wanneer julle daai bandjie aansit. Vat dit in liefde, onthou, God is 'n goeie pappa en hy wil ons help om nie babatjies te bly in die gees nie. Min weet nie oor wat vir hom beautiful is en wat vir hom wysheid is nie. Hy wil hê ons moet groot raak, okay? Hy wil nie die hele tyd soos 'n dummy of 'n bottel in hierdie geesbabatjies se monster die hele tyd van wee wee Here, oh, ek moet gaan vakansie hou met iemand wat ek nie van hou nie. Ah, oh, ek wil nie my liggie skyn nie. Oh, dit is nie vir my lekker nie. Dis nie verniel nie, okay? Dis ongemak baie kere. Dis net ons wat nie wil Jesus se karakter aanneem nie. Dis ons wat nie wil doodgaan in onsself nie. En die Here wil nie ons moet dit praat nie. Hy wil hê ons moet dit loop. So dis nodig vir ons om daai kroon van self af te haal, my wil, jou wil, en Jesus se kroon aan te sit.